Kom ons bid saam. Here, wat een voorreg is het nie om in die kerk te wees vanmôre, om die nabyheid te kan voel waar gelowiges saam is. Here, maar ons weet ook dat u elkeen van ons se lewens ken, soos wat ons hier ingestap het. U weet wat ons gedagtes besig hou, wat ons bekommernisse is, wat miskien keer dat ons kan stop of kan rus. Help ons, Here, om vanmôre so 'n bietjie dieper te kyk en te kan raak sien wat sy ritmes ons mee lewe. Mag ons ook altyd onthou wat sy voorreg is, het Here, dat ons hier by mekaar kan kom. En mag ons wat ons hier kry, daar buite, om almal met wie ons die voorreg het om hier saam te lewe, gaan uitleef. Amen. Ons spreek nou vir die afgelope of vir so 3 weke in die gemeente oor rus en wat die waarde daarvan is om regtig iewers in jou lewe 'n gesonde ritme in te bou en eintlik net partykeer te kan stop. En hierdie week het ek hierdie aanhaling gesien van the Institute for Creative Conversation wat hulle sê, hulle sien eintlik so half 'n simptoom raak. En hierdie simptoom het hulle nou al 'n naam gegee omdat hulle dit 'n sekere tyd van die jaar by mense raak sien en hulle noem dit Novemberitis. So, ek wonder as jy vanmôre hier sit of jy dalk Novemberitis het. Ek het vir julle dit daar op die bord om te sien. Hulle sê die symptoms is die volgende. Hulle sê being absent-minded and forgetful, irritability, emotional, disinvested from things that used to feel valuable to you, nodding off at your desk even after a full night of restful sleep. Ek wonder as jy hierdie woorde vanmôre lees of enige van hierdie goed dalk in hierdie week wat verby is met jou gebeur het. Het jy dalk daai 3 uur die middag in die kantoor getref wat dit vir jou voel asof jy kan onder geen omstandighede jou oë langer oophou nie. Dis omdat ons almal iewers in ons lewe 'n oomblik of 'n lang tyd partykeer miskien nodig het om miskien 'n roetine te verander en goed op 'n ander manier te doen. Nou ons kyk eintlik vanmôre saam na die waarde van Sabbat, wat dit beteken om te rus. Maar ek wil begin deur 'n studie vir julle te noem wat 'n sielkundige gedoen het. Hy het gaan vra en gaan kyk hoe hou verskillende mense vakansie. En hy het eintlik gesê daar is so 5 maniere hoe mense vakansie hou. En ek wil die 5 vir julle noem vanmôre, dan moet julle vir my sê of jy iets van jouself dalk in een van hierdie kan raak sien. Hy het gesê die eerste manier hoe ons vakansie hou is ons sê dis die ouens wat net hulle kantoor, see of wildtuin toe skuif. So die belangrikste ding wat jy in jou kar pak as jy op vakansie gaan is jou laptop. En na ontbyt sit jy jou rekenaar aan. En oral waar jy gaan, moet jy vinnig net iewers 'n oomblik inwerk dat jy kan sit en kan tik en uitkom by jou werk. So jou omgewing verander dalk, ons weet nie of jy dit regtig raak sien nie, want in jou is hierdie dryf vir werk eintlik nog steeds konstant teenwoordig. En dan die volgende een, hulle sê, hierdie is op die ouens wat op vakansie besluit, nou moet hulle gewig verloor, en hulle moet begin oefen. En dis daai ouens wat die hele jaar nie hulle tekkies uitgehaal het nie, maar as hy see toe gaan, gaan hy sy tekkies uitgrou. En hy gaan begin draf, en hy gaan skors die kinders kan optel op vakansie, want hy is so styf, want hy doen dit vir die eerste keer, maar hy oefen van his vakansie, en hy begin 'n gesonde, nuwe gewoonte. Of die derde groep mense sê, dis die mense wat tot die fynste, kleinste detail hulle vakansie beplan. En as my man nou hier was, sou hy lekker gelag het, want dit is daai mense wat sê, ons is nou hier, en ons moet al hierdie plekke besoek, en hierdie is die restaurante, en hierdie is wat ons moet doen, en dan sê hulle, kan ons nie net bietjie sit nie, of kan ons nie net gaan swem of rus nie, dan sê ek, ons het net 6 dae wat ons hier is, en in hierdie 6 dae moet hierdie ingepas word, so hierdie is die lys waarby ons moet uitkom op vakansie. So jy gaan en jy werk met 'n plan. Dan kry jy die groep mense wat totaal wegraak. Dis daai mense wat as hy hier in die kar klim in die vakansie begin, sit hulle die foon af en jy gaan nie 'n WhatsApp kry nie. Jy gaan hom nie sien of haar sien dat hulle op Facebook was in hierdie week nie. Hulle gaan eintlik geen kontak met jou maak nie, want hulle rus en hulle breek heeltemal weg. Maar interessant, hierdie studie sê, die kleinste groep mense, daar is amper nie meer mense wat regtig nog so vakansie hou nie. Wat kan sê, alles waarmee ek besig is, sit ek hier af en ek los dit hier en nou gaan ek so 'n bietjie weg van dit af nie. En dan die laaste groep,
Hulle sê, hier is die groep mense, wat van die oomblik wat jy in die kar klim, begin die konflik. Want ek wou hierdie musiek luister, en jy wil hierdie musiek luister. Ek wil stop vir ete, en jy wil in die kar aanhou ry vir ete. En die kinders het nie genoeg plek nie, en hulle sit aan die verkeerde kant, en as hulle daar is, wil die een swem, en die een wil fliek, en die een wil hierdie. En as jy terugkyk op hierdie vakantie, dan denk jy, ons het van die oomblik wat ons saam in die kar was, begin beklei, en toe ons uitgeklim het en by die huis gekom het, het die bekleierij eintlik opgehou. Nou wonder ek vanmorgen as ek hierdie vyf goed noem, waar sien jy jouself? Interessant, hulle sê, jy moet eintlik nie jouself raak sien nie, maar jy moet vir jou man of jou vrou of jou kinders of die mense saam met wie jy rus, eintlik vra, wie is ek as ons saam weggaan? Hoe rus ek om die mense wat om my lewe? Want dan kry jy dalk die ware antwoord. En hierdie ou sê, toe hy hierdie studie gedoen het in Amerika, het hulle nou mooi gaan kyk en hulle het onder 'n groot groep gedoen en ons drie goed wat hy sê wat uitgestaan het tussen almal. Die eerste ding is dat hy gesê het, almal deur die bank sê vakansie of kom ons sê eerder rus, want rus kan tot beteken, jy kies om miskien in Pretoria te bly, want het word lekker stil in December en is vir jou die lekkerste om dan hier te bly. Maar almal van ons sê, op 'n manier moet ons rus. Die tweede ding wat hy gesê het is, die manier hoe ons dink, dis nodig om te rus, verskil. Want baie mense wil doen, ander mense wil stop, party wil wildtuin, party wil see, so hoe jy rus, verskil tussen ons allemaal. Maar dan hier is wat my die meeste geraak het in sy studie, hy sê, maar allemaal van ons is eintlik cheaters, want ons doen bitter min van wat ons regtig laat rus. So, jy weet ook wat het is wat jy nodig het om af te sluit. Jy weet ook wat het is wat jy nodig het om te stop. Maar ons doen het nie. As jy nou vir so'n oomblik dink aan laas jaar hierdie tyd, so'n November maand, wat ons so begin goed word, daarom so'n bietjie rustiger na die einde van die jaar toe, wat is miskien die goed wat jy vir jouself gesê het, jy sien uit voor in die tyd wat kom? Is dit miskien dat jy 'n paar boeke wou lees? Is dit dat jy see toe gaan? Is dit dat jy die familie saam sien vir die eerste keer? Is dit dat jy net bietjie by jouself gaan wees? Is dit dat jy gaan tuin maak? My vraag vanmôre is eintlik, het jy gedoen wat jy laas jaar November vooruit gesien het? En hoe het dit jou laat voel as jy dit gedoen het? Want hierdie week het 'n mentor iets vir my gevra en dit het my verskriklik geraak. Hy het vir my gesê, Karen, wanneer dink jy gaan jy oud genoeg wees om die persoon te word wat jy regtig graag wil wees? En toe het ek so vir hom gesê, daar is nog baie tyd en ek het nou klein kindertjies en ek wil nog hierdie doen en daai. Toe sê hy, dis nie wat hy vir my vra nie, hy vra vir my, hoe lank nog voordat ek al eerste tree gaan gee om te sê, hier is eintlik wat ek nog wil doen. En toe hy dit vir my vra, toe dink ek, om een of ander rede leef ons allemaal met te verstaan dat ons nog baie tyd het. Dat ons eendag daai veranderinge gaan maak, of dat ek eendag daai gesonder leefstyl gaan hê, of eendag daai instrument gaan neerspeel, of eendag baie tyd vir my familie gaan gee, maar dis nie vandag nie. Die vroeë kerkvaders het gesê, daar's 'n klein dingetjie wat ons verkeerd verstaan as ons praat oor rus. En hulle het gesê, meeste mense leef na rus toe. En ons hoor het in hoe ons praat, nee, ons sal sê, ek is dood, hierdie jaar was verskriklik, ek kan net nie wag om by die see te kom en my skoene uit te trek en net te lê. Of ek kan net nie wag om my familie te sien en daai te gaan doen nie. Maar eintlik, sê die vroeë kerkvaders, moet ons uit rus uitlewe. En dis totaal iets anderste. Want dan is jy nie iemand wat rus najaag, want jy is so op en jy is klaar gebruik en jy is amper uitgeput nie. Dan is jy iemand wat sê, ek het sulke gesonde ritmes in my lewe, dat ek elke dag uit rus uit funksioneer. Nou vir 'n mama wat so 4-5 keer in die aand vir haar kleintjie op hierdie stadium opstaan, voel daai soos wêrelde van my af. Maar ek dink, dit is die realiteit, dat ons iewers moet kom om te sê, ek leef uit my energie uit. Nie na soeke vir energie nie, maar uit my energie uit. Dat dit 'n baie gesonder manier is om te gaan. Nou, as ons kyk in die Bybel, sien ons dat die idee van Sabbat, wat eintlik maar rus beteken die woordjie, het nogal gegroei. Van die Ou Testament na die Nuwe Testament toe, het hulle nie altyd dieselfde gedink nie, en die woord het ander betekenis, verskillende groepe mense gedra, en ek wil graag ons met vanmorgen so'n bietjie saam reis, en kyk, waar eindig ons, of waar is ons eintlik vandag, as ons na hierdie woordjie kyk van Sabbat. So, voordat ons gaan saamlees, wil ek sommer vir jou vra, as ek net hierdie woord sê, Sabbat,
wat doen het in jou gedagtes, wat onthou jy? Want hierdie week het ek by Tannie in 'n aftreeoord gekuier en toe sê sy vir my, as sy hoor Sabbat, dan dink sy aan Sondag en dis 'n heilige dag. En dan kan sy onthou sy het een rok gehad en daai rok mag sy net kerk toe gedra het. So haar maat fisies so gewag en dan sy in haar rok ingeklim en dan het jy kerk toe gegaan en jy het nie baie beweeg nie en jy het definitief nie vuil geword of gespeel nie en jy het gaan sit in haar rok en gekerk en huis toe gekom en jy het uitgetrek en hom opgehang laat hy reg is vir volgende week vir kerk. Iemand anders het vir my gesê, sy wou so graag naaldwerk gedoen het, maar tante Amala altyd vir gesê, jy mag nie, want dis Sondag. Weet julle by hoeveel mense het hulle vir my gesê, my ma het my so bietjie met 'n naald gesteek, interessant hoe ons kerk gaan, of geknyp of vir my die oog gegee, dat ek weet, as jy hier binne is, beweeg jy nie. Jy maak jy stil, want is heilig, hierso. Ek wonder as ek hierdie goeders noem, waar is jy vanmôre? Miskien die jonger generasie van ons het dalk nie in 'n kerk groot geword wat daai verstaan gehad het nie. Miskien sit jy hier en jy kan baie mooi onthou wat 'n oupa of 'n ouma gedink het of dalk het jy op 'n manier 'n Sondag nog so 'n heilige dag gehou. Maar kom ons kyk as ons so deur die Bybel gaan hoe hierdie begrip ontwikkel het. Ons begin by Genesis en hulle gaan vir ons Genesis 1 vers 3 tot 5 op die bord sit. Kom ons lees dit saam. Toe het God gesê laat daar lig wees en daar was lig. God het gesien die lig is goed en hy het die lig en die donker van mekaar geskei. God het die lig toe dag genoem en die donker het hy nag genoem. Dit het aand geword en dit het môre geword en dit was die eerste dag. Nou wonder julle dalk hoekom lees ek hierdie gedeelte as ek praat van Sabbat. Dis omdat ek vir julle wil wys dat van die begin af het God kom wys vir mense is daar 'n sekere ritme nodig. Daar's 'n tyd wanneer jy moet werk, daar's 'n tyd wanneer jy skep en ons het tyd wanneer jy moet stop. En dan sal gedeelte in Exodus, en ons gaan dit nie vanmôre saam lees nie, maar jy kan gerus gaan kyk ook na die gedeelte in Exodus 20, waar ons 'n bietjie in die 10 gebooie ook gepraat word, eintlik van die betekenis van rus en van Sabbat, en hoe ons dit moet onderhou. En dan kry ons 'n interessante nuwe verwikkeling, eintlik in Levitikus, en jy kan hierdie gedeelte saam met my lees, in Levitikus 23 vers 3, waar daar staan, 6 dae moet jy werk, maar die 7de dag is 'n rusdag. 'n Sabbat waarop jy 'n gewyde byeenkoms moet hou. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy moet die Sabbat aan die Here wy, waar jy ook al woon. Nou interessant, hier word ook gepraat van die Sabbat, maar hier's iets wat bykom vir die eerste keer en is asof hierdie mense 'n behoefte begin kry het om op hierdie dag 'n gewyde byeenkoms te hou. So dis die eerste keer wat hulle begin praat het om te sê, okay, so as ons dan nou 'n Sabbatdag het, op daai dag gaan ons kerk hou, gaan ons by mekaar kom en ons gaan 'n gemeenskaplike fees eintlik hou saam. En dis eintlik as ons vanmôre hierso sit en jy kom kerk bywoon vanoggend, het jy ook eintlik daai behoefte. Op 'n manier om te sê, ek wil ook iewerste, soms as ek afsluit, soms as ek 'n dag het wat ek rustiger word, wil ek iets van God ervaar of hoe hy inspreek in my lewe of sy nabyheid as ek hierso is. En dan sien ons deur die Ou Testament bly hierdie gedagtes min of meer so, dat dit 'n gewyde dag is, dat dit 'n heilige dag is en dat daar 'n spesifieke gesamentlike byeenkoms is. En dan kom ons by die Nuwe Testament en hier lyk dit sommer heeltemal anderste, want hier word hulle vir Jesus kwaad oor hoe hy dink en hoe hy praat van die Sabbat. So kwaad dat hulle dit eintlik as 'n rede wil gebruik het om hom te kruisig. En ons sien dit in Johannes 20, julle kan dit ook saag, Johannes 5 vers 18, as jy saam met my kyk, dan staan daar, hieroor het die Jode nog te meer probeer om Jesus dood te maak. Hy het nie net die Sabbatdag ontheilig nie, maar God ook sy eie Vader genoem en hom so met God gelyk gestel. So, hier sien die mense wat om Jesus funksioneer en hulle sê, hierdie man doen twee goed. Eerstens sê hy, hy is die rabbi en hy is eintlik God wat hier tussen ons is en dit maak ons baie ongemaklik. En tweedens kom hy en hy sê vir ons, het is eintlik nie so nodig om die Sabbatdag te onderhou nie en die manier hoe ons dit doen is anders. En ons sien dat Jesus hulle op verskeie kere kwaad maak, want as hy koring pluk wanneer hy nie mag pluk nie en as hy mense genees wanneer hy hulle nie mag genees nie en daar is soveel kere eintlik wat hy dit doen. Kom ons kyk sommer saam net na een van dit in Markus 2. Ons kan dit saam lees in Markus 2, lees ons vanaf vers 24 tot en met vers 27, waar daar staan, die fariseer sê toe vir hom, kyk daar, waarom doen hulle iets wat nie op die Sabbatdag gedoen mag word nie? Hy sê vir hulle, het julle nog nooit gelees wat Dawid gedoen het, toe hy en sy man in die kos gehad het nie en honger gekry het? Hy het in die tyd van die hoofpriester Abiatar in die huis van God ingegaan en van die offerbrood geëet wat niemand anders as die priester mag geëet het nie en ook vir sy manne daarvan gegee.
Jesus het verder vir hulle gesê, die Sabbatdag is vir die mens gemaak en nie die mens vir die Sabbatdag nie. Daarom is die Seun van die mens Here ook oor die Sabbat. Ek wil hierdie laaste gedeeltekie weer lees in vers 27 wat sê, die Sabbatdag is vir die mens gemaak en nie die mens vir die Sabbatdag nie. So hierso is Jesus' argument eintlik wat weer amper klink soos daai klein verskil wat ek nou vir julle genoem het van die kerkvaders wat sê, leef jy na rus toe of leef jy uit rus uit? Kom Jesus en hy sê, julle verstaan die rede hoekom daar 'n Sabbatdag is verkeerd. Want nou moet julle verstaan, hierdie Jode het eintlik op 'n plek gekom wat hulle gesê het, vir 6 dae lank doen ons net wat ons wil, werk ons en dan een dag hou ons heilig en ons gee daai dag vir God. Maar eintlik kom Jesus en hy sê, jy moet vir 6 dae lank God in jou ritme en in jou lewe kan raak sien. Nie net een dag nie. En dis hoekom Jesus sê, die Sabbatdag is vir die mens gemaak. Hy bring hy helemaal aan die ander kant na dit toe. Hy sê, God het nie die Sabbatdag ingestel omdat hy dit nodig het om te sien. Julle dink hy is heilig nie. Hy het dit ingestel omdat hy weet hoe nodig het julle as mense om te stop. Nou wonder ek as jy vanmôre hierso sit, en jy kyk regtig na jou eie lewe, of jy dink jy kan regtig stop. Of jy dink daar's genoeg oomblikke en maniere hoe jy partykeer jou ritme en jou lewe aanpas om God sigbaar te maak. Dit is vir my interessant dat as mens kyk na die vroeë kerk, dan hulle totaal 'n ander verstaan eintlik gehad van die Sabbat, want meeste van hierdie mense in die vroeë kerk was eintlik slawe gewees, nee? So hulle moes heel dag vir 'n baas gewerk het, en dan het hulle of in die oggende of in die aande by mekaar gekom in kerk gehou, en hulle verstaan van hierdie kerk was, dis 'n geleentheid wat ons ander mense innooi, en hulle kom saam met ons eet, en hulle kom saam met ons kuier, so hulle het eintlik bitter hard gewerk, as het Sabbat was, as het nou vir hulle eintlik daai belangrike dag was. Dit was nie vir hulle 'n rus heilige dag waar niks mag gebeur nie, want hulle wou hierdie ander mense deel maak op daai dag. So as ons nou die geleentheid kon gehad het om met hulle te gaan praat en vir hulle te vra, verstaan julle die heilige dag as alles moet toegemaak word of gestop word, was dit nie hulle verstaan gewees nie. Maar ek dink dat iewers in die kerk so bietjie deur mekaar verstaan van hierdie gekom, want al het ons 'n behoefte aan 'n heilige dag waar ons as gemeenskap van gelowiges wil saamkom, het ons tog ook 'n behoefte om te stop en om te rus. Maar dis eintlik twee verskillende goed van mekaar en ons meng baie keer hierdie goed met mekaar. As mens mos in Europa kom, dan sal hulle baie keer somme siesta. En dit is my so interessant om te sien, hulle sal somme tussen 2 uur en 4 uur is dit toe. En jy gaan nie 'n winkel of 'n dokter of iets kry nie, want dit is toe. Kan julle dink ons moet sê, van nou af hier in Pretoria, in die week tussen 2 en 4 uur is alle besighede toe. Ons sal nie so kan funksioneer nie, want ons is nie so ingestel nie. Ons dink nie so nie. Maar ek wonder watter ritmes bou ons regtig in om partykeer te kan stop. Daar was 'n dominee wat op 'n plek gekom het wat hy gesê het, hy sukkel om regtig die Here in sy lewe te ervaar en om net eintlik die nabyheid van die Here te ervaar. En die mense vertel toe vir hom van hierdie guru ou in Amerika en jy kan met so 'n bietjie by hom gaan sit en hy help jou sommer net om weer jouself te kry en die man is oortuig en hy gaan koop die vliegkaartjies en hy gaan na hom toe. Maar hy bly by 'n deel naby 'n see, so hy kry die man daar en die guru ou sê toe vir hom, "Kan jy speerfishing doen?" En die dominee sê, nee, glad nie. En hy sê, ons gaan speerfishing doen in die paar dae wat jy hier is. En hierdie man dog, okay, ons gaan dit 'n kans gee. En hulle staan daar in die vlak water in die see. En hy sê, hy het vir 'n dag lank gesteek en dan steek hy die sand vas. En gesteek en dan steek hy die sand vas. En soos wat hy het gedoen het, het hy al hoe kwaader en kwaader geword. Want dan het hy gedink, waarvan het hierdie mense gepraat? Hy moet my nou help, hy moet nou vir my vir God weer wys of laat ek ewe skielik meer sigbaar word. Maar al wat hierdie man doen is, hy vang vis en ek staan nie langs hom. En hy sê dit het so opgebou in hom en hy het dag 2 gedoen en dag 3 en iewers het hy ontplof en hy het net vir hom gesê, weet jy wat, ek en jy en ons verstaan van hoe ons God gaan kry is duidelik anderste. Ek het gedog jy gaan my help, ek het gedog jy gaan vra wat in my lewe aangaan, ek dink ek moet maar teruggaan of my tyd iewers anders gaan bruik terwyl ek nog hier so is. En die man het so vir hom gekyk en hy het vir hom gesê, as jy nie eers die visse hier om jou kan sien nie, hoe wil jy God sien? En toe besef hy, hoe waar is dit nie? As hy nie eers hier om hom bewus kan lewe nie, hoe kan hy God wil ervaar?
Ek het 'n klein seentjie in my huis wat elke middag in ons complex wil gaan stap. Nou hierdie mama het dit al uitgewerk dat jy kan dit omtrent draf stap. So dit hang af wat ek alles moet doen of ek moet kos maak, weer vergadering of wie, dan sal ek vir hom sê seun, vanoggend ons kyk vanmiddag of ons hom kan draf so deur die bulte op vinnig terug en dan word hy kwaad vir my. Dan sê hy vir my: "Mama, stop." Dan sê hy vir my: "Hy wil vir die saaitjies kyk en hy wil kyk of hy 'n slak is en hy wil eintlik kyk of die ladybugs bly en nou hardloop ek hier deur die kompleks." En dan besef ek: "Okay, rustig, ons gaan stadig met deur stap." En as ek so saam met hom stap en ek sien hoe hy dit geniet, net om te sien, dan besef ek, ek het dit lank al afgeleer om dit te doen. Want ek is so gejaag en so haastig en so vinnig weer iewers anders heen op pad, want daar's soveel wat ek moet doen wat belangrik is. Maar eintlik in dit alles wonder ek of ek die heel belangrikste vir God nog regtig sien en voel en kry. So ons staan nou hier aan die begin van November en al lê vir baie van ons 'n vakansie voor en elkeen van ons gaan hierdie vakansie totaal anders inrig. Maar ek hoop as jy vanmôre huis toe gaan, dan gaan vra jy vir jouself, wat het jy nodig om regtig God te kan ervaar? Wat het jy nodig om regtig te rus? En ek hoop jy gun jouself die kans om van dit ook te doen in hierdie tyd wat voor lê. Kom ons bid saam. Here, U ken ons so goed en U weet dat ons allemaal so graag nabij aan U wil lewe. U wil sien en ervaar in ons wêreld. Maar Here, U weet ook hoe besig ons soms kan hou en hoe verder ons kan wegbeweeg van U af. Here, mag ons leer om te rus, om te stop, om die regte vrae te vra. En om U te ontdek wat in ons is en om ons is, elke dag, altyd. Amen.